Yum. Makke koffiekie. Right. Dis. So is ook net om te begin. Welkom bij vanavond se video. As jy verlede week se video gemis het, dit is 'n fun ene, so klik die linkie onder in die description. Vandag gesels ek bietjie oor jou stapel items wat jy in jou klerekas moet hê. Moet is dalk 'n sterk woord, maar ek beveel aan, jy het dit in jou kas. Dit is items wat jy jaar in jaar uit sal gebruik en ook kan staatmaak. So kom ons begin. Die eerste item wat ek sou aanbeveel in jou klerekas is jou basic tee of jou basiese T-hemp. Ek maak altyd seker dat ek dit in hierdie drie kleure in my kas. So wit, swart en grys. Dit beteken eintlik net jy kan dit met enige broek of enige romp dra en dit is regtig net jou basiese T-hemp. Cute moutjie, effens fitted en dit pas letterlik by enige iets, selfs vir die winter of die somer. Sal jy dit kan dra met 'n mooi trui of 'n baadjie of in die somer met 'n short of 'n romp. Volgende is jou trusty old jean. Vir my wat nogal lank is, is dit moeilik om 'n jean te kry wat pas. Dit is altyd te kort. So as jy 'n jean kry wat jy van hou, wat ek altyd doen is ek koop twee. Dan berg ek die een wat die ander netjie opgedra is en dan weet ek okay cool, ek het altyd 'n jean waarvan ek hou. En jy kan nie verkeerd gaan met 'n blou jeanie. Dit is nooit uit die mode uit nie. So hierdie is een van Country Road en hy het net hierdie cute detail hier onder. So hulle noem dit die stepped hem. So hy's net so bietjie korter voor as agter en dan hy net 'n bietjie details hier. Jy kan hom opdres, afdres. Die denim is jou beste vriend. Right, so jou volgende item en hierdie is regtig 'n moet hê in enige vrou se klerekas is 'n klassieke wit button down met 'n mooi kraag en hierdie sal jy jaar in en jaar uit in die winkels kry want dit gaan nooit uit die mode uit nie. Dit steek jy in, laat jy uithang. As jy wil insteek, kyk my video wat ek die ander styling tips of mode tips deel wat ek ook spesifiek praat van insteek en bel en so voort. Die link sal hieronder in die description wees. So hierdie klassieke item is altyd 'n go-to. Jy gaan altyd chic lyk. Dis tydloos en elegant. Volgende, dit's 'n mooi leerhandsak. So hierdie is die shopper bag van Tas. Wat lekker is van hierdie is 'n tote bag. Hierdie is 'n tote. En in leer, veral al twee style is altyd in. As vrou is daar altyd so baie goed in my handsak. So wat lekker is van hierdie sak is alles pas hier in. Van klein inkopies tot 'n boek tot 'n laptop, enigiets pas hier in. So ja, jy kan nie verkeerd gaan met leer nie. Weer eens sal as jy wit hemp, seisoen na seisoen sal dit in wees. So ja, leersakke is duur, maar absolute worth the investment en dit is ook perfek vir winter of somer. Right, so nou beweeg ons oor na die skoene. Wit sneakers is absoluut my go-to vir enige skoen en enige uitrusting. Jy kan dit op of afdres met 'n kortbroek, 'n jean, 'n romp of selfs 'n rokkie. Dit lyk altyd super cute. En wat ek hou van hierdie paar skoene is hy het hierdie bietjie detail hier agter, maar dit is nog steeds in neutraal genoeg so jy kan dit by enigiets dra. Ja, ek het eintlik twee paar wit sneakers, hierdie met die bietjie detail en dan net plain wit Supergas en dit dra ek amper elke dag. Nee. Nie amper elke dag nie, maar baie. Volgende paar skoene wat ek glo elke vrou moet hê, is net 'n paar swart loafers. Hierdie kan jy ook op of afdres. Dit lyk super mooi met 'n jean, met 'n swart romp en hierdie is ongelooflik gemaklik ook. Baie klassiek en elegant. Laastens, en ek dink dit rond enige uitrusting baie mooi af, is jou eie styl van juwele. Soos ek al vroeër gesê het met my modetip video. Ek is mal oor fyn goue of roosgoud juwele. So hierdie is 'n hangertjie wat ek elke dag dra. Dit is fyn goue hangertjie met 'n klein pendant op en daar is 'n C vir sleutel. En hierdie het ek in New York gekoop omtrent 3 jaar terug en ek dra dit elke dag. Verder hou ek verskrik baie van hierdie hangertjie oogat. Hierdie hangertjie, dit het ek bestel van Exclusivity by Design hier in Suid-Afrika en dit het Kenzie en Toto se pootjie op. En dan het ek nog ander fyn juwele. Hierdie en net so 'n cute chokertjie, ook roosgoud en dan my go-to oorbelle. Actually hierdie wat ek nou aan het, dra ek nogals gereeld. Dis sommer net 'n fake pareltjie. En dan het ek regte parels ook.
Ek hierdie is my trou oorbelle. Hierdie is van Famke. Ook is dit Afrikaanse juwele ontwerper en ek is mal oor haar goed. En hierdie is net twee roosgoue hoops. Baie klassiek en eenvoudig, werk met enige uitrusting. Selfde gaan vir hierdie tweekies, dis ook van Famke. En hy het net 'n bietjie detail, hy hangs wel so bietjie en dit draak ook gereeld. So, ek is mal oor fyn juwele. Hierdie is basies wat ek elke dag dra. En dit is dit. As daar spesifieke mode video's, tips of stapel iets is wat julle wil hê ek oor moet praat, los 'n comment hier onder en ek sal uitkyk vir julle boodskappe. Alright julle, dit is dit vir vandag. Dis natuurlik net 'n handjie vol stapel items wat ek self mal is oor, maar daar is nog so baie ander wat ek graag met julle wil deel. Is ook ander mode video's. Kyk uit, daar sal nog baie wees, hopelik binnekort. Ja, onthou, klik like, subscribe en dan sien ek julle volgende week. Ag, die vliegtuig. Oké, okay, sal ons begin. Die eerste stel items. Kom hier eens even aan gekyk. Vraat ek te vinnig. Right. Volgende, vandaag. En iets wat ek nou moet ek afsluit. Dankie dat julle gekyk het, bye.